So ek is saam met Chef Tian hier. So yes, ons het 'n charity event daar gedoen en Ja, het was heel lekker geweest, It was hè? amazing, Ja, hè? Yes, like it is ongelooflik. reach for a dream. Hierdie man het 'n bietjie 'n jong man se droom waar gemaak deur wat het julle gekook? Ons het nee? gekook, hy wil graag 'n chef wees. So ons het hier so 'n hele paar dinge gekook en Yes, ja, het was so, check out. ongelooflik gewees om betrokke te wees by so 'n projek en is Insane, dude. ongelooflik hoe baie mense bereid is om betrokke te raak. Dis fantasties. So sê my Tian, jy het my nogal daar besig gehou. Wat ek bedoel, wat doen jy deesdae? Wat dis Ja, jy jessie. Nou Kokkedoor het vir jou klomp dinge begin, né? Net so, ja. En jy het omtrent van daar af net mal besig geraak. Dit raak crazy. Die volgende projek is nou om nog 'n koekedoor te doen. Dit sal so voor die einde van die jaar gebeur. En dan doen ek 'n klomp demonstrasies reg oor die land en dan natuurlik die studio hou my baie besig as ek by die huis is. Yes, nou sê maar hierdie is nou jou, ek gaan net met die foon so Gaan om, so om, ons maar gaan dit so hierdie is jou studio. Ja, dis my studio. Nou, waar is hierdie en plek? Ons is by Sweetwell nou op die R24. Sweetwell. Ja, tussen Somerset West en Stellenbosch. En hier doen ons kookklasse en mense kook actually saam met my op die stasie. So dis baie lekker. Elkeen het sy eie toerusting, elkeen het sy eie messe, potte, stofies, panne, mengers, alles. Ek neem maar as jy wil leer hoe om te kook, Dan kom jy na Kom jy na die Sweetwell plek toe. Ja, dis dit. Dude, baie baie dankie. Jy's 'n Baie, legend. baie dankie. Ciao, Great. dude.